Ons tema vanoggend is ons glo. En dis gepas dat ons vanoggend dit ons tema maak, want ons het vanoggend 5 nuwe mense wat hulle verbind tot ons geloofsfamilie. Maar ek dink is ook gepas dat ons van so tyd tot tyd bietjie as geloofsfamilie stil staan en saam dink oor wat ons glo. Wat is ons korporatiewe geloofsverstaan? Nou, ek weet nie hoe dit in julle huise gaan nie, maar ek weet party gesinne het meetings waar hulle oor goed praat en wat hulle sê, okay, dis nou hoe ons oor hierdie goeters dink. En dis bietjie wat vanoggend is, om bietjie te kyk, wat glo ons, wat is ons fondasie? So ons gaan vanoggend kyk na ons gemeente se geloofsverklaring. Nou, moenie skrik en dink dis 'n vreemde ding nie, want dis net 'n aanpassing, nie, ek wil nie sê aanpassing nie, ander bewoording van die apostoliese geloofsbelydenis. Nou, die van julle wat nie weet nie, is die apostoliese geloofsbelydenis kom al baie eeuwe saam met ons. Dit het by baie councils gedraai in die vroeë kerk. Die Council van Nicea 1 en 2 het oor hierdie goed gesel. So dit het regtig oor 'n tyd gekom wat die geloofsverklaring bymekaar gesit is. En toe ons met Granendal begin, het ons gesê, maar ons stem saam met die apostoliese geloofsbelydenis. Dis die kern van wat ons glo. Maar wat ons graag wil doen, is ons wil dit so bietjie meer in vandag se woorde omskryf. Niks wat hierin is, is nie deel van die apostoliese geloofsbelydenis nie. En niks wat in die apostoliese geloofsbelydenis is uitgelaat in dit wat in ons geloofsverklaring is nie. So voor ons gaan kyk na elkeen van die punte, het ons liefdevolle kerkraad hulle eerste debuut gemaak op die silverskerm en ons het hulle afgeneem waar hulle vir ons die geloofsverklaring opsê. Ons glo in God die Vader, wat na ons uitreik en met oop arms ontvang. Maak nie saak wat ons gemaak het nie, of wat die lewe oor ons gebring het nie. Ons glo dat Jesus Christus gesterf en weer opgestaan het. Hy het sy lewe gegee, sodat ons wat hom volg, 'n vlek tog skoon kan wees. Ons glo die Heilige Gees is in elkeen wat Jesus Christus volg. En dat hy ons lei deur die storms en seisoene in ons lewens. Ons glo ons lewens van gebrokenheid wat eendag tot heelheid kom wanneer ons in die hemel is. Daar berei Jesus Christus vir ons 'n plek voor om saam met hom en die Vader vir ewig te wees. Ons glo in die gemeenskap van gelowiges. Dit is 'n plek waar God mense gebruik om ons te lei, te versorg en te genees. 'n Plek waar gebroke mense die lewe saam deel en waar God bepaal wie ek is. En nie die opinies van mense of die wêreld nie. Amen. Vanoggend sommer so 'n bietjie die punte deurgesels en bietjie kyk wat se teks help ons om dit half te bevestig of heeltemal te bevestig dat dit wat ons glo nie iets is wat net losstaande is nie. Iets wat vir ons baie belangrik is in Granendal, en julle het dit seker agtergekom met ons apologetics reeks, dat dit wat in die Bybel staan, die waarheid is. En daarom hou ons vas aan die woord van God. Maak nie saak hoe moeilik en uitdagend dit partykeer kan wees nie, en in hoeveel moeilike posisies dit ons kan sit nie, maar ons strewe gaan altyd wees om te hou aan dit wat God vir ons in sy woord gesê het. En mag die Gees van God ons help dat dit altyd in elkeen van ons eie lewens en in ons as geloofsfamilie se lewens bly, dat die woord is sentraal. So die eerste punt wat ons gesê het ons glo is, ons glo in God die Vader wat na ons uitreik en met oop arms ontvang. Maak nie saak wat ons gemaak het of wat die lewe oor ons gebring het nie. Partykeer doen ek en jy goed, of al as ons jonger is, jy kyk nou 'n bietjie terug en ek sê, "Sjoe, dit was darem 'n bietjie dom gewees." Maar partykeer is daar mense wat goed in jou lewe teenoor jou doen wat dom is.
En daarom sê ons, ons glo in God die Vader wat na ons uitreik met hierdie oop arms. Maak nie saak wat ek gedoen het nie, wat jy gedoen het nie. Maak ook nie saak wat ander mense aan jou gedoen het nie. Hy reik met jou uit na oop arms. Met sy oop arms kyk en hy ongeag van jou foute, ongeag die uitdagings wat die lewe dalk al op jou pad gebring het of nog gaan bring. Daai oop arms. Hierdie vaderhart van God wat ons hier bely is 'n hart en een wat vol deernis is. 'N hart wat vol onvoorwaardelike liefde is. As jy 'n bietjie wil dink aan die slegste ding wat jy ooit al in jou lewe gedoen het en dalk is dit vir iemand iets baie slegs. Dalk is dit vir iemand iets soos ek het eendag 'n chappie by die snoepie gedeel toe dit nog 2 sent gekos het. Maar maak nie saak hoe sleg jy dink dit wat jy gedoen het is gedoen nie. God se vaderhart is daar. En ons glo dit, ons vertrou dat God se vaderhart daar is en dat sy arms oop is vir my, vir jou om in te kom. Hy omhels ons. En hierdie storie laat my dink aan 'n baie bekende verhaal in die Bybel. Ek dink die meeste van julle ken dit, maar ons gaan vinnig net die teks van dit lees. Dis die storie van die verlore seun. Nou, as julle sal onthou, die wat nou al 'n lank pad saam met ons kom, ons het 'n paar jaar terug het ons gesels oor die verhaal van die verlore seun uit die perspektief van die verlore seun se oë uit. Wat moes die verlore seun geweet het? Hy moes iets geweet het van hierdie vaderhart van God. So ons lees in Lukas 15 vers 20 tot 24 die volgende. Toe hy nog ver aankom, het sy pa al gesien en hom innig jammer gekry. Sy pa het hom sien aankom en hom jammer gekry. Hy het nog gesê, "O, hier kom hierdie ou gemors nou weer teruggekruip nie." Sy pa het hom gesien en hom innig jammer gekry, want daar was 'n diep innige liefde vir hom gewees. En dan hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, "Pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie." 'n Seun wat kom en wat sy identiteit wil opgee en sê, "Maar ek is bereid om nie meer pa se kind te wees nie." Dit spreek vir my iets van baie desperaatheid. Maar dan sê die pa, maar sy pa roep sy werksmense, "Maak gou. Bring klere, die beste en trek dit vir hom aan. Sit vir hom 'n ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan. En bring die vetgemaakte kalf, slag hom en laat ons eet en fees vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry." En toe het hulle begin fees vier. Dalk was jy al in die varkhok gewees. Dalk moes jy al 'n besluit gemaak het en besluit of jy God gaan glo as 'n liefdevolle vader wat jou met oop arms gaan terugontvang. En as jy dit al gedoen het en jy het al hierdie ervaring gehad van God wat met oop arms na jou uitreik, dan kan jy sê ek glo in God wat 'n vader is, wat 'n goeie vader is. En as ons dit bely, dan erken ons dat ons besef dat God gereed is om met oop arms ons te ontvang, ongeag van ons mislukkings of wat die lewe oor ons gebring het. Geloof is baie keer iets wat jy hier moet vestig, want dit vat nie regtig altyd grond hier nie. Die hart is misleidend. En daarom is dit belangrik om te kan sê ek glo in God as 'n goeie vader. Want weet jy, as jy op jou slegste oomblik gaan wag dat jy gaan voel dat God 'n goeie vader is, nê, dan gaan dit teen en nooit gebeur nie en jy gaan nooit teruggaan nie. So dit vra van ons om 'n bietjie bo te glo, te verklaar en te dink dat dit wie God is. Dit beteken ons kan altyd terugkeer. Ongeag, maak nie saak wat jou omstandighede is nie of die besluit is wat jy geneem het nie. Jy kan altyd terugkeer. Ek sou graag as ek 'n nuwe boek kon gehad het wat die verhaal van die verlore seun dalk verder vat en as Jesus dalk 'n opvolg oor dit kon vertel het,
So ek wonder of hy dalk 'n storie vertel het van die verlore seun wat twee keer weggeloop het. En die reaksie wat sy pa sou gehad het, en ek is baie oortuig, die reaksie sou presies dieselfde gewees het. Tweede een wat ons glo is, ons glo Jesus Christus het gesterf en weer opgestaan. Hy het sy lewe gegee sodat ons wat hom volg, gevlek tog skoon kan wees. Ons het in Paastyd baie gesels oor die opstanding, oor die kruisiging. Ons het gepraat en gesê, dit is die absolute grootste gebeurtenis in die geskiedenis van hierdie wêreld. As dit nie vir die kruis en vir Jesus se opstanding was nie, weet jy wat? Dat ons vanoggend hier gesit en ons kon net so 'n boekklap gewees het. Maar ons kan vanoggend hier sit want die krag en die waarheid in die opstanding en die kruisiging van Jesus gee vir ons lewe. Dit gee vir ons wat kies om hom te volg, wat al klaar gekies het, die wat nog moet kies, gee dit krag. Hy gee dit vir ons wat gevlek en tog skoon is. En gister het ek met die paar mense wat vanoggend hulle self as lidmate wil kom bevestig hieroor gepraat en gesê Groenendal se heel eerste lese was gewees, gevlek maar skoon. Onthou julle dit nog Edna? Die mense wat in die begin daar was, toe ons nog in 'n koffieshop was. En ek het vir hulle gesê toe ons begin het met Groenendal toe sê my geliefde kollega Johan Els wat volgende week online met julle gesels, jy moet nou vir ons 'n logo uitfigure en 'n slogan uitfigure. Want Johan het altyd gedink ek is soos een of ander ek weet, ek het so 'n knoppie wat ek daar kan aansit en dan moet ek iets kreatief uitdink. En ek het in die koffieman gesit. En julle weet hoe lief ons vir die koffieman is. Ons drink sy koffie, ons ondersteun die koffieman. En ek het met hierdie woorde daar gesit nadat Johan daar uitgestap het en gesê jy moet nou vir ons 'n logo en 'n slogan kry. En Jongalma kom daar aan en hy bring my koppie en hy sit hom neer en hy mors. En ek vat die koppie en ek sit hom op 'n wit servet en toe ek die koppie weer optel, toe sien ek hierdie perfekte ronde koffievlek. Ek moes eintlik die ou logo vir julle opgesit het nou dat ek aan dink nê. Nee. En ek is soos servet is skoon maar hy's gevlek. En dit beteken ek en jy kan deur God totaal en al splinternuut gemaak word. Maar daar bly partykeer littekens agter. En 'n litteken is nie 'n slegte ding nie. 'n Litteken is partykeer 'n goeie ding, want dit herinner jou partykeer aan die stupid goed wat jy al gedoen het. Dink maar aan kinders wat partykeer hulle kenne oopval en wille goed doen. Groter mense ook. Maar 'n litteken is iets wat jy baie keer onthou. Ek het 'n paar littekens. Ek het 'n littekentjie hierso van toe die dokter 'n vetkliertjie uitgesny het. Dit onthou my aan daai dag. En hoe gespanne ek was vir die uitslag, want ek het geweet dis net 'n vetklier en ek weet my ma het klierkanker gehad. Ek het gestres daaroor. Dit herinner my daaraan van 'n tyd wat ek gestres het oor iets wat die einde kan wees, maar hoe God my daardeur gedra het. Het hulle teken hierdie kant. Hy's net baie langer en dis 'n sleutelbeen wat ek op 3 plekke gebreek het. Dit maak my Iron Man, want ek het 'n plaat hierso. Ek het 'n litteken wat van hier af loop tot hierso. Waar ek geopereer is en vir 21 dae in die hospitaal was. En dit herinner my aan 'n tyd waar God meer in my lewe gedoen het as wat hy seker in die ander tye gedoen het. Maar daar's ook goed in ons lewens wat gebeur wat sleg was. Wat nie noodwendig 'n operasie was nie. Wat dalk 'n wond hier diep binne maak wat ander mense nie kan sien nie. As jy na God toe gaan, daai wond daai stukken kan genees word. Die litteken hoef nie dan 'n teken te bly of die vlek hoef nie 'n teken te bly van hoe sleg dit met jou gegaan het nie. Maar dit kan 'n getuienis raak om jou te herinner hoe goed God was. So ons glo Jesus Christus het gesterf. Hy het opgestaan sodat ek en jy wat hom volg, gevlek dalk met 'n paar littekens tog skoon voor hom kan staan. Johannes 14 vers 6 sê ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Deur Jesus se dood, deur sy opstanding word ek en jy skoon gemaak. Daai vlekke, daai littekens op die einde van die dag verdwyn as jy voor God gaan staan.
want jy is deur die bloed van Jesus gereinig. Dit maak jou as volgeling van Jesus vry om vrylik tot God te gaan. En jy word uitgenooi om hierdie lewe te omhels. Om 'n lewe te omhels waar jy in God se liefde instap deur Christus se kruisiging en opstanding. Om in daai lig te leef. 1 Korintiërs 15 vers 3 tot 4 sê die belangrikste wat ek aan julle oorgelewer het en wat ek ook ontvang het is dit. Christus het vir ons sondes gesterf. En nou kan ons terugdink aan die apologetics reeks waar ons gepraat het oor hoe ons kan weet die Bybel is waar en jy kan alles van Paulus gaan lees. Hy's nie twyfel in dit as hy sê Christus het vir ons sondes gesterf volgens die skrifte nie. Weereens wat baie oulik is van Paulus is hy sê nie net Jesus het gesterf en maar hy sê soos dit in die skrif want hy wil met die Jode ook praat wat geglo die redder kom en hy gaan met sterf vir hulle. En hy sê hy is begrawe en op die derde dag opgewek volgens die skrifte. Dit is interessant, Paulus val nie terug op dit wat hy nou gesien het en wat hy nou beleef nie, maar hy gaan meer dit aan die skrif. En dit maak dat hy dit glo. Om Jesus te volg beteken om te glo in sy offer en opstanding. En om te lewe in die lig in sy oorwinning oor ons sondes en oor ons dood. Hy regeer. Ons leef in daai lig. So ek weet nie wat se litteken, wat se wond dalk vandag in jou lewe sit nie. Maar as jy later vanoggend saam met ons dit hardop verklaar, dan wil ek hê jy moet dit uitspreek oor jou litteken dalk wat nog vir jou baie seer herinnering het. Jy moet dit dalk oor jou wond uitspreek. Soos ons net nou gesing het, I just want to speak the name of Jesus. Dis al. Jy het net nodig om Jesus se naam uit te spreek. Ons hoef nie fancy woorde te hê nie. Ons kan net sê Jesus asseblief en hy weet. Derde punt is ons glo die Heilige Gees is in elkeen wat Jesus Christus volg en dat hy ons lei deur die storms en seisoene in ons lewens. Wie van julle was al deur 'n storm gewees? Nie soos die week se reën en daai gedoen, maar lewensstorme gewees. Ou sal deur 'n paar nê. Wie van julle hoop dat julle nooit weer 'n storm in julle lewe gaan hê nie? As storms kom, dis onvermydelik. Partykeer veroorsaak jy self die storm. Partykeer breek die storm net om jou uit. En weet julle, ons het die wonderlike helper. Ons het die Heilige Gees wat Jesus vir ons gestuur het. Die Heilige Gees is die persoon, die deel van die drie eenheid van God wat ons gids is. Hy is ons trooster. Hy is ons krag in ons tye van nood. En ek dink soveel keer verstaan ons die Heilige Gees so verkeerd en dink dis net daai innerlike stemmetjie wat vir ons help om regte besluite te maak, maar hy's ons krag ook. Hy's ons energie, hy's ons bron van krag, hy's ons leiding. Hy's ons krag in die tye van storm, maak nie saak watter storms kom of wat seisoen in jou lewe aan die gang is nie. Maar hy's ook nie 'n genie in 'n bottle nie. Ek het nou die dag 'n ontstellende video gekyk van 'n mega kerk in Amerika waar 'n hoof worship leier sê vir haar is die Heilige Gees soos die genie van Aladdin. And he's blue. En ek is soos vroumens, weet jy van wie jy praat? Toe oordeel ek haar. Julle weet ons mag oordeel nie. Dis die Heilige Gees van wie jy praat. Dis een van die drie eenheid van God, van die almagtige skepper van die hemel en die aarde. Weet jy hoe groot is dit? Weet jy hoe amazing is dat ek en jy kan bely dat die Heilige Gees vir my en vir jou gegee is. Dat die Heilige Gees vir jou en my lei, krag gee, bystaan, help deur storms en moeilike tye in ons lewens. As jy nou ooit gewonder het of jou GPS op jou selfoon okay is, nê? Jy eers ontdek wat die Heilige Gees in jou lewe kan doen, dan gaan jy baie minder van jou selfoons GPS dink. Google Maps wat jou partykeer na die verkeerde adres toe. As ek vir iemand gaan kuier en hulle stuur vir my GPS location, is ek altyd bang al gaan klop ek aan daai nommer.
dat nou die dag na Martin hulle gaan soek. Ek hoop ek is nou by die regte huis want dit gaan embarrassing wees want dis hulle ook, hulle is hulle nie. Die Heilige Gees gaan nie na 'n verkeerde adres lei nie. Jy moet net leer om ingeskakel te wees. Jy moet net leer om sy stem te hoor. Party mense dink is moeilik. Ek dink dis moeilik omdat ons onsself omring met geraas partykeer. En dalk probeer ons te veel ander frekwensies instel in ons kop, maar ons moet regtig dit wat ons glo, dit wat ons bely van die Heilige Gees, moet ons aktief begin najag, aktief begin toepas. Romeine 8 vers 26 sê die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie. Maar die Gees self pleit vir ons met versigtiging wat nie met woorde gesê kan word nie. Ek is seker as ek dit nou gevra gaan 'n paar mense ook hulle hande opsteek, maar ek het al 'n paar keer wat ek gehad wat ek wou bid, maar ek het nie 'n klou wat ek moet bid nie. Dan moet ek maar net sê Here asseblief. Weet julle wat dan lekker is? Die Heilige Gees wat in ons woon. Die dag wat jy Jesus aangeneem het, het jy die Gees van God ontvang. Daar behoef nie 'n wonderbaarlike ding met jou te gebeur nie. Jy hoef nie om te val in sulke goeters nie. Dag wat jy sê Jesus, ek gee my lewe vir jou. Ek kies om U te volg sodat ek by die Vader kan wees. Dan kom die Gees van God in jou in. Nie die Gees staan ons in swakheid by. Hy is ons trooster, hy is ons vriend, hy is ons kragbron. Johannes 14 vers 16 tot 17 sê ek sal die Vader vra en dis wat Jesus self sê en hy sal vir julle 'n ander voorspraak stuur om vir ewig by julle te wees. Ek hou van die woorde wat Jesus gesê het om vir ewig by julle te wees, want ek dink hy het geweet van die disippels wat sê hoorie maar die Heilige Gees is nou by ons, so julle beter om nou kry. Maar Jesus sê hy gaan vir ewig by julle wees. Weet julle hoe lank is vir ewig? Dis langer as wat ons kan dink. Dis God se tyd. Dis ewig. Naamlik die Gees van waarheid. Die wêreld kan hom nie ontvang nie, omdat hulle hom nie sien nie en hom nie ken nie. Julle vir 'n ongelowige is praatjies oor die Heilige Gees iets wat vir hulle baie weird is. Paulus sê self in 'n gedeelte, ek dink dis in Korintiërs as ek reg onthou, dat die boodskap van die kruis is onsin vir die wat nie glo nie. Net soos die kruis en Jesus opstanding vir die wêreld onsin is. Imagine nog die Heilige Gees. Die wêreld kan hom nie ontvang nie omdat hulle hom nie sien nie en hom nie ken nie. Maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Wees versigtig en ek maak partykeer die fout om te sê die Heilige Gees is hierdie gut feeling van my. Ek dink ek moet ophou om dit te sê van dit verklein wie die Heilige Gees is. Ou moet begin bely en sê maar is God se Gees wat my lei en hy sê my gut sê vir my noodwendig. Die Heilige Gees woon in elkeen van ons wat hom volg. As jy vanoggend hier sit en jy het eerds jou lewe aan Jesus gegee, nê, wil ek vir jou sê die Gees van God woon in jou. Ek wil vir jou sê vanoggend en dit mag dalk hard klink, maar as enige iemand vir jou 'n klomp vereistes kom gee en sê dit en dit moet gebeur sodat die Heilige Gees in jou kan wees, nê, trek jou beste tekkies aan en hardloop vinniger as kalk die kamerits hardloop weg van daai mense af. Die inwoning van die Heilige Gees beteken nie jy spreek in tale nie. Beteken dit dat ek sê spreek in tale bestaan nie glad nie. Ek sê net maar dis nie vereistes dat die Heilige Gees in jou woon nie. Die vereiste wat die woord vir ons sê is jy moet glo in Jesus Christus se opstanding. En dan woon die Gees van God in jou as jy sy kind is. So beteken ons moet bewus wees van die Heilige Gees en die teenwoordigheid en sy leiding in ons lewens daagliks. Punt 4 is ons glo ons lewens van gebrokenheid sal eendag tot heelheid kom wanneer ons in die hemel is. Daar berei Jesus Christus vir ons 'n plek voor om saam met hom vir ewig te wees. Jesus berei die plek voor om by hom en die Vader vir ewig te wees. Is my nogal iets van 'n dienende God, van 'n dienende Jesus wat nie net op aarde gedien het nie, maar toe hy nou klaar gekruisig en gesterf het, is hy verby nie, hy het hemel toe gegaan en hy berei vir ons 'n plek voor. Ons lees dit in Johannes 14 vers 2 tot 3 wat sê in die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek nie vir julle gesê het ek gaan om vir julle plek gereed te maak nie.
En as ek gegaan het en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug en sal julle na my toe en ek sal julle na my toe neem sodat julle ook kan wees waar ek is. Hierdie lewe is tydelik. Hierdie lewe is vol uitdagings, maar ek en jy het die hoop en die belofte van 'n ewige toekoms saam met God. Ek begin agterkom hoe ouer ek raak. Ja, ek erken dit, ek begin ouer raak. Hoe meer begin ek amper oor die dood dink. Want daar begin meer mense om jou dood gaan. En dan begin ek amper wonder, maar wat nou? Ek het nou die dag 'n interessante ding op YouTube gekyk oor iemand wat 'n boek geskryf het oor mense wat near-death experiences gehad het. Nou, die hele onderhoud het gegaan oor almal hoor gewoonlik die near-death experiences van mense wat hierdie amazing goed beleef het, nê? Hulle het hierdie lig gesien en hulle het Jesus beleef. En die persoon het gaan 'n paar jaar navorsing doen en probeer uitkom by mense wat near-death experiences gehad het wat nie positief was nie. Van mense wat in 'n plek soos die hel was en toe weer lewendig geraak het. Dis iets waar mense nie sommer gaan praat nie. As jy nou dit het en jy het 'n bad experience, nê, gaan jy dit nie deel nie. Maar ons moet al hoe meer begin besef dat hierdie is tydelik. Ja, die goed wat die woord vir ons vra moet ons agterlaat, die begeertes van ons sondige natuur wat ons moet los, is nie noodwendig hier lekker nie. Maar dit wat voor lê, die ewigheid saam met God, dit is die ultimate. Droom 'n bietjie gou-gou oor jou ultimate vakansie wat jy wil hê en maal dit met 'n paar miljoen. Dink dan kan jy nie eens naby kom met wat dit gaan wees om eendag by God te wees. By ons Apologia groepie met die tieners het hulle nogal die een aand baie vrae oor die hemel gehad. Gaan ek mense daar ken? Weet jy, ek kan nie vir jou sê nie, maar ek weet dit gaan 'n plek wees waar ons heel gaan wees. Dit gaan 'n plek wees waar God se grootheid, sy liefde, sy warmte ons almal gaan omhels. Gaan ons mekaar daar sien? Ek hoop so. Ek hoop Edna gaan vir my trifle in die hemel kan maak. Maar as dit ook nie so is, gaan ek nie eers daaraan dink nie. En dis waarna ons glo en waarna ons streef in Openbaring 21 vers 4, daai lekker kontroversiële boek wat baie mense nou oor wil praat oor die dinge wat in die wêreld aangaan sê vers 21 tot 4, hy sal al die trane van ons oë van hulle oë afdroog. Die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeër het verbygegaan. Imagine dit. Vat net alles wat op hierdie stadium in jou brein is waar jy oor jouself bekommer wat môre hierdie week voor lê. Imagine hoe dit gaan wees as dit nie meer daar is nie. Daar gaan nie meer siekte wees nie. Daar gaan nie meer mans en vrouens wees wat knorrig is met mekaar nie. Daar gaan vrede wees. Daar gaan heelheid wees. En hierdie plek waarin ons gaan belei ons word deur Jesus vir ons voorberei. Beteken ons hoop en troos lê in die belofte van die ewige lewe. Dit lê in die volle herstel van ons gebrokenheid wanneer ons eendag in die hemel is. Die hemel is 'n plek waar God is. Kan nie vir jou sê hoe hy lyk nie, maar ek kan vir jou sê dis 'n plek waar God is en dit klink vir my baie cool. Dis waar ek wil wees. En dan die laaste een is ons glo in die gemeenskap van gelowiges. Dit is 'n plek waar God mense gebruik om ons te lei, te versorg en te genees. 'n Plek waar gebroke mense die lewe saam deel en waar God bepaal wie ek is en nie die opinies van mense of die wêreld nie. As jy dalk 'n bietjie met Edna gaan praat, dan sal sy baie keer vir jou vertel van iemand vir wie eendag iets gesê het, jy is stupid of jy is 'n boelie of jy is dit en hoe dit wat iemand oor hulle gesê het bepaal wie hulle eendag gaan word. Toe ek by Durban Hoërskool rugby afgerig het, was die lekkerste vir my gewees om die ouetjie wat die stout kind, die gemors, die washout is onder my vlerk te neem en om kaptein te maak. Want elkeen van ons is kosbaar vir God. Selfs al dink jy nie so van iemand anders nie. Daai persoon is kosbaar vir God. En dit is ook wat belangrik is dat ek en jy nie bekommerd is oor die opinies van mense nie. Ons moet bekommerd wees oor die opinie van God. En dit is wat belangrik is
in hierdie geloofsgemeenskap, in hierdie liggaam van Christus, dat ons saam met mekaar leef en groei en ontdek wie God sê ek is. Dat jy nie dink wie jy is, wie Steven dink jy is nie, maar dat Steven jou help, dat Steven my help om te ontdek wat God se opinie oor my is. Verantwoordbaarheid, 'n familie wat omgee vir mekaar. Ouers gaan vir my definitief kan sê dat jy het ergens op 'n stadium vir jou kind sê, jong, jy moet nie met daai mense meng nie. Hulle gaan jou aftrek. Het van julle dit al gehoor as kind dalk? Nee, dis baie waar. Want dit raak later jou identiteit. Maar as ons mekaar hier kan help om te verstaan, weet jy nie, maak jy saak wat met jou gebeur het, hoe seer jy al gekry het, jou opinie word deur God bepaal, en weet jy, wat is jou identiteit in God en in Jesus, 'n kind van God? Dit tramp enigiets. Sodra ek by Persissers was kind van God die ultimate gewees. En dis wat die identiteit is. Dit is wat hierdie gemeenskap vir my en jou moet help besef en moet leer. Ons het hierdie groep nodig wat hier sit om mekaar te ondersteun. As iemand dalk die oggend hier inkom en hulle identiteit voel bietjie geïntimideer deur dit wat ander mense van hulle dink, ons help hulle onthou wie God dink. Hulle is Hebreërs 10 vers 24 tot 25 sê, laat ons ook na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Ons moenie van die samekomste van die gemeente wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan en dit des te meer na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Ons het mekaar aanmoedig om hier te wees. Interessante ding is, partykeer dink mense die kerk moet mense bel en as hulle nie meer kerk toe kom en vra waar hulle is, nee, die kerkkantoor. Nee. Die kerkkantoor se werk. Gelukkig het ons nog een nie. Maar dis die kerkkantoor se werkie. Dis julle werk. As hier iemand is wat jy gereeld hier sien en oplet maar eers Sannie is nou vir 'n paar weke nie hier nie. Dit wat jou verantwoordelikheid is. Ten minste WhatsApp en sê, hey, is jy okay? Ons het jou lanklaas gesien, ons mis jou. Dit is net my verantwoordelikheid, dit is net die kerkraad se verantwoordelikheid. Hierdie familie moet omsien na mekaar. Ons moet sorg dat ons 'n heilige ruimte skep, waar enigeen kan kom. 'N heilige ruimte waar gebroke mense die lewe saam kan deel. Waar God ons identiteit bepaal en nie die opinies van mense of die wêreld nie. Die kerk is 'n plek waar gelowiges soos ons, wat maar gebroke is, wat baie keer foute maak in ons geloof, vir ons 3 maal 'n maand by mekaar kom en vir mekaar kom bemoedig. Sê, weet jy, Jesus is rof al buite. Maar weet jy wie jy is? Jy is 'n kind van God. En dit is regtig vir ons belangrik dat al het ons 1 maal 'n maand 'n online diens en in 5 maande, 5 sondae 'n maand, 'n afsondag, dat hierdie byeenkoms is baie belangrik. Jy kan 'n Christen wees sonder om kerk toe te gaan, maar jog, jy gaan baie uitmis. Jy gaan nie die volheid kan beleef nie, daaroor het ons al gepreek. Dis die 5 goed wat ons glo. Here Jesus, is ons vanoggend hierdie as 'n geloofsfamilie saam bely wat ons glo. Is dit vir my so opvallend toe die lig oor die woorde val wat ons probeer bely. En dat in daai oomblikke daar huiwering is oor wat ons moet sê, Here, maar wat ons dan weer terugvat na wat ons weet, dat U Gees, die Heilige Gees, spreek dit wat ons nie kan spreek nie. Here, dankie vir hierdie geloofsfamilie. Ek dankie elke dag daarvoor, Here, dat ons deel van mekaar kan wees. Dat ons deel van mekaar kan wees nie omdat ons is nie, maar omdat U is. Here, ek vra dat U ons familie sal seën. Dat ons nie net lig in mekaar se lewens sal wees nie, maar ook lig daar buite sal wees en dit wat ons bely en wat ons glo met die wêreld sal deel. Terwyl jy so staan, kan jy jou hande oopmaak en die seën van die Here ontvang. Die Here seën jou. Die Here omvou jou met 'n identiteit
as 'n kind van God. Mag die dood, die opstanding van Jesus Christus jou opnuut bewus maak van wie jy is. Mag die krag en die leiding van die Heilige Gees jou help daar waar dit soms moeilik is en soms seer is. Mag jy hierdie week geseën word om God in drie eenheid volledig te ervaar. En mag die genade van ons Here Jesus Christus op elkeen van julle rus. En die gemeente van die Here sê, Amen.